Ian, stel ons vandag bekend aan 'n besproeiingsontwerp wat hy en sy span gedoen het vir 'n pragtige framboosboord op die Beidenweg plaas in Stellenbosch. Frambose word beskou as een van die natuur se supervoedsels. Dit is vol antioksidante, ryk aan vesel en bevat hoë vlakke vitamine A en C. Framboosproduksie is egter kompleks, wat eerste klas hulpbronne, gewasbestuur, bemarking en voedselveiligheid vereis om topgehalte produksie te behaal in kwaliteit en hoeveelheid. Om die regte besproeiingsstelsel te kies is uiters belangrik. Beidenweg boerdery groei 3 verskillende variëteite frambose wat almal vrugte dra op verskillende tye van die jaar, wat unieke besproeiingsvereistes vir elke soort verg. Met hierdie in gedagte het Ian en sy span 'n druppypinstallasie gekies. 1.6 liter per uur met 300 mm spasering. Hierdie drupstelsel, gekombineer met Birmat drukbeheerkleppe om die korrekte inlaatdruk van die blokke te beheer, verseker dat die gewasse ten minste 4 keer per dag besproei kan word vir ongeveer 10 minute, met of sonder vloeibare kunsmis. Ons kan nie wag vir oestyd om aan te breek nie. Stuur 'n e-pos aan ianv@overbergagri.co.za as jy met Ian wil gesels oor jou boord se besproeiingsvereistes.